Goeiemôre broers en susters. Goeiemôre broers en susters. Ons is dankbaar vir u wat hier is vanmôre. Ons hoop daar gaan nog 'n klompie mense inkom. En ons is vanmôre hier om een uitsluitlike doel en dis om die Here se naam groot te maak en hom te prys, nê. Nee. So ons wil hê dat u u harte sal oopmaak. Ek gaan die aankondigings net vir ons doen vir die week wat voorlê. Maar kom ek kyk net eers wie besoek ons vir die eerste keer. Vir die eerste keer. Daar sou daai pragtige mense daar, het u 'n vormpie gekry, nê? Nee, baie dankie dat u vir ons daar ingevul het. Ons wil maar net vir u skakel om net te sê ons is bly dat u hier was. Is daar nog iemand almal gekry? Daar sou, het julle het 'n vormpie gekry, daar sê. Baie dankie. Goed, broers en susters, ons aktiwiteite vir die week wat voorlê, ons erediens vanoggend en sonnaarskool. Dan vanaand begin ons weer met 'n Engelse aanddiens om 17:30. Ons vra dat u dit ook sal ondersteun. Net so ietsie gou vir u sê oor die Engels. Daar's 'n broer en suster daar agter wat Engels is. Hulle sit elke week in hierdie diens, nê? En hulle luister in Afrikaans na ons. Maar hy sê vir my, net om vir sy vrou te help om dit te kan verstaan, gooi hy toe die preek vir AI. En hy sê, al hierdie werk wat pastoor Alwin vir julle doen, in 4 sekondes, toe kry hy dit terug in Engels. So hy stuur dit nou vir my, ek wil net eers bietjie kyk, of hy reg sê wat ek gesê het, so ek sal vir u volgende, of as ek weer met u praat, sal ek vir u sê of daai AI gesê het wat die woord van die Here gesê het daai dag, maar om mense te help, om net ook by die Engels uit te kom, glo ek, dat pastoor Edmund probeer ook om die Engelse diens in Lenuska, om die Engelse diens te laat werk. Nou ja, kom ons ondersteun hulle daarin. Goed, dan ons bestuursraadsvergadering môre aand om 7:00 by ons pastorie. Woordskool Dinsdag aand om 19:00. Vir u kom luister en u gaan vanmôre hoor wat die Here met my gepraat het. Dit is eintlik ek gaan vanmôre 'n baie kort preek hê. Glo u my? Gaan kyk net 'n bietjie julle, gaan kyk net 'n bietjie. Ek preek nie eers meer 'n halfuur nie, nê? Maar vanmôre gaan ons nog korter preek. Is dit reg so? Nee, dis nie omdat ek wil korter preek nie. Kyk, daar's die bewys. Ek het net 2 tekste. Hulle sal vir julle sê, partykeer dan as ek so halwe bladsy of vol teks en dan sê sy vir my, pastoor, jy gaan in elk geval nie deur al hierdie tekste kom vandag nie. So vandag het ek vir hulle gesê, gaan definitief deur daai 2 tekste kom. Maar ja, ek het vanmôre het die Here met my gepraat en vir my gesê, dis so baie keer sit die mense en jy gee vir hulle so klomp inligting dat hulle nie kan konsentreer op die spesifieke goed wat ek vir hulle wil gee nie. So ek glo dat die Here vir my vanmôre iets vir julle gegee het spesifiek wat u lewe kan verander en ek wil hê u hart gereed daarvoor sal wees. En dan gaan ons ook by die woordskool verder daaroor werk. Goed, ons vroue bid hier Woensdagoggend om 10:00. Ons manne bid hier ook om 10:00. Die manne bid hier, ek net gou sien hierso. Hulle is by Stanley Straat 13, Kraaifontein. Die manne bid hier. So op 'n Woensdagoggend is daar lekker manne bid hier dieselfde tyd dink ek as die vrouens, nê. Laat ek net sien, is dit dieselfde tyd? Ja, dieselfde tyd. Daar sê. So die manne en vroue het nou al 2 bidure. Lekker, nê? Sê 'n bietjie amen. OK. Dan ons selgroepe donderdaande, daar is ook 'n selgroep op Woensdae aand, so u kan net met u selleiers kontak om te hoor wanneer u sel is, of u weet seker al by die tyd. Dan frekwensie, ons jeugbyeenkoms om Vrydag 18:30, dat u ook almal daar sal wees by daardie byeenkoms. En dan ons erediens volgende Sondag om 9:30 en ons aanddiens weer om 17:30. Daar sê. Dis ons byeenkomste vir die week. Ja, daar sê. Dan ons mensies wat verjaar, Ilse Nieuwenhuis, kan ons vir haar 'n lekker handeklap gee. Sy's hierso vanmôre. Ilse verjaar vandag en ook Louise Kutsie. Hulle is op 'n plaas vandag, Louise, maar ons in haar afwesigheid sê ons ook vir haar. En dan vir ons mensies wat verjaar in die week, Aletta Oosthuizen, Jason May, Clara Kutsie, Kobus de Lange, Jolanda Smit, Bianca Patterson en Dina Harof. Ons omtrent 'n klomp mense wat verjaar. Kan ons in hulle ek glo hier's 'n klompie van hulle hier, maar ook hulle wat nie hier is nie mag
hulle 'n wonderlike jaar. Wat 'n voorreg om te kan verjaar. Wat 'n voorreg om gebore te kan word en die Here hou sy hand op ons lewens en ons sit ons hand in die koning se lewens. Wil u dit doen vanmôre? Nou kom staan saam met my en dan gaan ons hierdie diens aan die Here opdra vanmôre en bid tot ons groot en wonderlike God. Kom steek u hande saam met my op. Here, ons is hier vanmôre met 'n verwagting. Ons is hier en ek bid vanmôre dat u sal kom en u kerk vanmôre sal ontmoet soos nog nooit nie. Ek bid Here vir 'n ingryping in hulle gebedslewe. Ek bid Here vir 'n ingryping in hulle tyd in u woord en ek bid dat u Here kragtadig in hierdie groep mense wat vanmôre hier is, se lewens sal werk en dat hulle sal weet, God is besig met my deur sy wonderbare Heilige Gees. Ek bid ook vir Don Nieuwenhuisen vanmôre. Here, sy was laasweek in die kerk, u weet, sy's al ver in die jare en ek bid vanmôre, Here, dat u in haar liggaam sal ingryp en dat u 'n wonderwerk sal doen ook in haar lewe. Spreek dit saam met my. Ons bid vir 'n wonderwerk in Don se lewe vanmôre in Jesus se kosbare naam. En nou gee ons onsself vir u, Here. Ons gee ons gedagtes vir u, ons gee ons oor aan u, om u te aanbid en te vergeet wat buite in die wêreld aangaan en te konsentreer op Jesus Christus vanmôre. Ek bid dat ons dit sal doen, want wanneer ons dit gaan doen, gaan ons veranderd hieruit beweeg. In Jesus naam, en die kerk sê amen. Loof die naam van die Here. Ons wag op u vir die offerandes en tiendes aan die werk van die Here. Kom ons geniet vanmôre se diens. Wie is 'n God soos U? Wie kan berge lei? Wie het die grootste naam? Stel die grense van die oseaan. Wie kan oor sy grootheid stryd? Wie ken elke ster se naam? Wie kan die son beveel om te skyn en die maan laat verdwyn? Gelyk aan die God. Hoe groot is U, my God? Wie is U gelyk aan? Gelyk aan die God.
is die woorde wat lewe gee. By U alleen is die vrede wat ons begeer. Want O is op U, ons wag hier op U, is U alleen. Alleen word die dronkeste na verlig. By U alleen vind die siel met die haarse rus. Ons is op U, ons wag hier op U, dis U alleen. Heilige Here, ons loof en ons eer U alleen. Wie kan met U vergelyk? Heilige Here, vir U sal ons lewe gee. Vir wie hier die harte sal bly, vir wie hier die lofsang verhys. Heilige Here, is U alleen. By U alleen is die antwoord op aan ons vraag. By U alleen is die hoop wat ons in ons draag. Ons is op U, ons wag hier op U, dis U alleen. Heilige Here, ons loof en ons eer U alleen. Wie kan met U vergelyk? Heilige Here, vir U sal ons lewe gee. Vir wie hier die harte sal bly, vir wie hier die lofsang verlei. Heilige Here, is U alleen. Daar is genade van eindeloos is, dis net U. Here, ons loof en ons eer U alleen. Wie kan met U vergelyk? Heilige Here, vir U sal ons lewe gee. By wie hier die harte sal bly, vir wie hier die lofsang verhys. Heilige is broken, we do. Do you feel the shadows deepen? We do. But you know that all the dark won't stop the light from getting through. We do. Do you wish
that we could see it all made new. We do. Is all creation groaning? It is. It's a new creation coming. It is the glory of the Lord to be the light within our midst. It is. Is it good that we remind ourselves of this? It is anyone worthy? Is anyone whole? Is anyone able to break the seal and open the scroll? A Lion of Judah who conquered the grave. It's David's root and the Lamb who died to ransom the slave. Is he worthy? Is he worthy of all blessing and honor and glory? Is he worthy of this? Does the Father truly loves us? He does. Does the Spirit move among us? He does. And is Jesus our Messiah home? Forever those he loves? He does. Does our God intend to dwell again with us? He does. Is anyone worthy? Is anyone whole? Is anyone able to break the seal and open the scroll? A Lion of Judah who conquered the grave. It's David's root and the Lamb who died to ransom the slave. Every people and tribe, every nation and tongue, he has made us his kingdom and priest to God to reign with his Son. Is he worthy? Is he worthy of all blessing and honor and glory? Is he worthy? Is he worthy? Is he worthy of this? Is anyone worthy? Is anyone whole? Is anyone able to break the seal and open the scroll? A Lion of Judah who conquered the grave. Is David's root
kingdom and priest to God, to reign with the Son. Is he worthy? Is he worthy of all blessing and honor and glory? Is he worthy? Is he worthy? Is he worthy of Is anyone whole? Is anyone able to break the seal and open the scroll? The Lion of Judah, who conquered the grave, is David's root and the Lamb who died to ransom the slave. Is he worthy? Is he worthy? Is he worthy of this? Yes, he Halleluja. Here, net U is waardig, Here, om ons lof te ontvang, Here. Here, net U is waardig om ons kinders te ontvang, Here. En Here, ek spreek dit nou uit oor die babietjie wat ingeseën word vanoggend, Here. Net U is waardig om hom te seën, Here, en om aan te raak, Here, en om toe te vou, Here. In die vlerke, in die skaduwee, Here. Dat hy daar sal rus en weet hy is in beskerming, Here. Dankie, Jesus. Show me your face, Lord. Show me and then gird up my limbs that I might stand in this holy place. Show me your face, Lord, the power and grace. I will make it to the end, if I could just see your face. Show me your face, Lord. Show me your face. And then gird up my lips that I might stand in this holy place. Show me your face, Lord, your power and grace. I would make it to the end,
If I can just see your face. Show me your face, Lord. Show me your face. And gird up my legs that stand in this holy place. Show me your face, Lord. Your power and grace. I will make it to the end if I just see your face. Sal jy hande saam met my opsteek. Show me your face. If you just show us your face. And then gird up my legs. I might stand in this holy place. Raak die mense aan vanmôre, Here. Ons steek ons hande na U uit, Here. Show us yourself this morning, Lord. I will make it to the end if I can just see your face. Hallelujah. I will make it to the end if I just see your face. I will make it to the end if I could just see your face. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I will make it till the end. As ek net elke dag met hierdie God kan praat en net elke dag met hom in verhouding kan wees en net elke dag by hom kan wees en net herinner word, ek is u kind. Ek is duur gekoop deur die bloed van die lam. Ek is God se. Then I will make it till the end. Wie wil dit maak tot die einde? Wie wil dit maak by Jesus tot die einde? Ons kan dit maak tot die einde, maar as ons dit sonder Jesus maak tot by die einde, het ons alles verloor. So ek wil dit maak met Jesus tot die einde. In Jesus naam. En die kerk van die Here sê amen. U kan die sitplekke neem. Halleluja. Terwyl ons hierdie liedjie sing, ek het nie geweet wanneer ek die inseën wil doen nie, maar ek ervaar ek wil dit nou doen. Want ek wil vir hierdie ou klein seentjie vanmôre sê, when you see his face, en as jy met hom in verhouding gaan wees, klein Dou van Dijk Vogel, you will make it till the end. And God will tell you, you're mine, you can come into my kingdom. En vanmôre wil ons bid, ek wil hê julle moet vorentoe kom, Joe en Leandri, en die oupas en oumas, en die wat wil saam met hulle staan vanmôre hier. Ons doen 'n opdrag van die Here Jesus Christus, en weet jy, dit is vir my so wonderlik as met 'n opdrag van die Here uitvoer. Is u by my vanmôre? Hoor u wat ek sê? Dis so wonderlik om 'n opdrag van die Here Jesus uit te voer. En dan nie net uit te voer omdat hy gesê het dit moet gedoen word nie, maar omdat hy dit self gedoen het.
Jesus het self sy hande op die kindertjies gelê. Terwyl sy disippels sê, gaan weg, julle pla die meester, het hy gesê, ek wil my hande op hierdie kindjie lê. En Christo het net nou gesê, dis net U wat hom kan seën, Here. Ek wil hê pastoor Edmund moet saam met my hier kom staan. Ons is net instrumente waardeur God werk vanmôre, maar as ek vanmôre my hand op hierdie ou seentjie lê, dan is dit Jesus se hand. En ek wil hê julle moet ervaar vanmôre. Jy moet dit beleef vanmôre. Jy moet weet vanmôre, God is hier. Omdat hy gesê het, ek wil my hande om klein Dou van Dijk Vogelslaan. En hierdie oomblik is eintlik so groot. Hy slaap rustig by mamma. Hy is van niks bewus nie, maar hier gebeur iets groot in die geeswêreld. In die geeswêreld word daar geroer en gesê, dis ons seentjie van die lig hierdie. En ons gaan dit oor hom bid vanmôre. En julle as ouers en as grootouers het nodig om vir hom die voorbeeld te wees, want die Here gaan julle verantwoordelik hou. God gaan vir julle eendag sê, het julle hom my weggewys. Hy kan net ons sien om by Jesus uit te kom. En vanmôre wil ek bid vir hom. Ek wil hom so graag vashou, maar ek is nog met hierdie arm nog so bietjie nie so lekker vertrou nie, so ek weet nie of jy hom wil vashou nie, Edmund. En dan gaan ek my hand op hom lê. Kom ons laat hom net so, ja. Kom ons los hom net so by mamma. Ja, ons lê net so by mamma. Here, ons kom na U toe vanmôre. Ons kom na U toe vanmôre vir klein Dou, Here. Here, voor ons sy naam uitgespreek het U asem in hom geplaas, Here. En U het gesê, dis my klein seentjie hierdie. En op hierdie stadium behoort hy aan die koninkryk, Here. Miskien kom U gou genoeg dat hy altyd net aan die koninkryk gaan behoort sonder 'n besluit. Maar as U nie gou genoeg kom nie en hy moet 'n besluit neem, bid ek dat hy die lig sal altyd kies, Here. Dat hy die koninkryk van God sal kies, Here. En dat hierdie seentjie, soos wat hy nou in die oë kyk, Here, dat hy in die oë sal kyk ook eendag daar en sê, U is my meester en my God. U is my saligmaker en verlosser, ek het U aangeneem. So bid ek vir hierdie gesin, hierdie familie. Vat hulle in die dieptes van God in hierdie oggend. Vat hulle in 'n plek in waar hulle baie naby aan U sal wees, where they will see your face. Gird up their legs, so that they can stand in your holy place. Ek bid dat hierdie huis waar hierdie seentjie groot word, 'n heilige huis gaan wees. 'n Huis waar God welkom is, elke oomblik van die dag, in Jesus naam. Sterkte aan die ouers en die grootouers en almal wat deel is van hierdie kind se opvoeding, in Jesus naam. En die kerk sê amen. Ek bid selfs, Here, vir die vroutjie wat by hom is elke dag. Ja, Here. Rila bagashendorolobosuda. Die gees van die Here is ook in haar lewe. Ek ken haar, Here. En daarom bid ek dat sy ook hierdie seentjie sal wys waar Jesus is. O, dankie, Here. Dankie dat ons selfs haar nie kan opdra vanmôre. Dat sy sal doen wat God sê sy moet doen in sy lewe. In Jesus naam. En die kerk sê amen. Halleluja, halleluja. O, wat 'n voorreg. O, daar's die eerste. Nou is ek weer heeltemal bewoe hierso.
Wat 'n voorreg om 'n ou klein kindjie wat koninkryk is aan die Here op te dra. Hoe wonderlik is die Here. Ek weet nie van u nie, maar sonder hom kan ek nie. Kan nie sonder hom nie. Ek wil nie sonder hom nie. Ek wil nie een pad, een treetjie sonder hom gee nie. Ek gaan vanmôre afsluit, alhoewel ek kan eintlik dit nooit afsluit nie, want dit gaan 'n aanhoudende proses moet wees, maar ek gaan vanmôre die 4 boodskappe wat ek aan u gebring het, gaan ek afsluit vanmôre deur die hulp vir u te gee om daarby uit te kom. En ek glo dat wanneer u dit gaan doen, gaan u hierdie lewe waaroor ek gepraat het kan lei, sonder dat u ongered eendag by die Here gaan uitkom en gesê, maar ek het u eenmaal geken, maar nou ken ek u nie. Of die Here gaan sê, maar ek ken jou nie. Jy sal nie daarby uitkom as jy gaan doen wat ek sê nie. En wat ek gepreek het die laaste tyd. Wat ek verder gepreek het is, dat ons nie toeskouers moet wees nie, maar deelnemers van die koninkryk. Nou om 'n deelnemer van die koninkryk te wees, kan ek nie net in geloof sê, ja ek glo nie, maar ek moet ook 'n dader van die woord wees en begin beweeg. Ek moet in verhouding met God kan wees om 'n deelnemer in die koninkryk van God te wees. En dan het ek vir u gesê, die koninkryk van die hemel is binne in ons. Die Heilige Gees van God bly binne in jou en jy kan nie 'n deelnemer wees van God se koninkryk sonder die Heilige Gees binne in jou nie. Here, maak ons net wakker vanmôre. Dankie Here. En dan broers en susters, het ek verlede week het ek met u gepraat dat gebed is nie net iets wat ons na God bring nie, maar gesag wat ons vanaf God bring. Dit is 'n kragtige woord wat ek vir u gegee het en vanmôre gaan ek vir u wys hoe ons kragtig in die Here is en dat die Here deur ons begin bid en dinge deur ons begin doen. Want dit help nie, jy het rituele in jou gebedslewe, wat jy net elke dag rituele gee, en daai gebedslewe beteken absoluut niks nie, dis net 'n vleeslike gebed nie. Jy het nodig om uit te kom, dat jy regtig so in die wil van God bid, dat God deur jou begin werk. En dis waaroor hierdie hele ding gaan, verhouding met God, en God kan deur my begin werk. Is u by my? Kan u, as u dit verstaan, kan u die hande net vir my opsteek asseblief? Baie, baie dankie. Goed. Gesag wat ons vanaf God bid, maar vanmôre praat ek met u en ek wil vir u die tools gee om met dit te kan werk, maar ek praat met u, het u iets groots, maar u weet dit nie. Het u iets groots, maar u weet dit nie. Ek wil gou vir 'n oomblik by die Springbokspan stil staan en ek doen nie dit omdat ek nou weet almal hou van rugby nie. Ja, ek doen dit ook daaroor. Maar ek staan by dit stil want op hierdie stadium is die Springbokspan op 'n baie goeie plek met hulle afrigtingsspan en hoe hulle funksioneer vanuit hulle afrigtingsproses. Is u by my? Stem u saam met my? Op hierdie stadium sal dit amper vir ons 'n verrassing wees as hulle verloor. Is dit so? OK, kyk, julle kyk nie rugby nie. Maar daar's autoriteit en krag wat vanaf die afrigtingsspan aan die Springbokspan gegee word in die week, wat hulle elke dag inoefen. En dan het hulle die autoriteit om Saterdag te gaan en te gaan doen wat die afrigtingsspan gesê het hulle moet doen en wat hulle ingeoefen het om te doen. Maar ons as kerk van die Here, ons wil Sondag hier sit en dan met die afrigtingsspan, kom ek sê nou maar ek is die afrigter, moet nou vir julle alles vertel wat julle die hele week moet doen en dan wil julle volgende Sondag weer kom rugby speel. Dit werk nie so nie.
Dis tyd dat ons by God gaan uitkom, elke dag van ons lewens, om by God se afrigtingsproses vir ons te kom, sodat ons die krag en autoriteit om die geestelike game in hierdie wêreld te speel, te kan speel met authority. Die Here het jou nie net gemaak om hier rond te flout en maar net iets te wees nie, man. God het jou gemaak om 'n kind van God te word. En wanneer jy 'n kind van God word, dan het jy die autoriteit om te sê, ek kan op slange en skorpioene trap en hulle sal my niks aandoen nie. Vyand, jy het geen gesag in my lewe nie, want die Here Jesus is my groter oorwinnaar en ek is oorwinnaar saam met Jesus Christus. Daar's iets wat moet gedoen word. Ek moet 'n dader word van dit wat God sê. Maar meeste kinders van die Here weet nie watter krag en autoriteit hulle het nie. Kan ek gou vir u iets vra? Miskien sal daar 'n paar van u wees. Miskien nou nie 'n R200 noot nie. Maar ek het al 'n R200 noot in een van my baadjie sakke vergeet. En as ek nou in my baadjie sak vergeet, gaan ek hom nooit kry nie. Want ek dra nie meer 'n baadjie nie. Maar ek wil hê u moet iets in die gees ontvang vanmôre. Dra u nog die goed waarin die autoriteit lê. As ek 'n R200 in my baadjiesak het en ek krepeer aan die einde van die maand, wie sal hou van 'n R200 nootjie hierdie 31ste? En ek krepeer aan die einde van die maand, maar ek het ek hom nie. Het ek die R200? Het ek hom? Weet ek dat ek hom het? So wat moet ek doen? Ek moet hom vind. En as ek hom gevind het, hierdie is alles woord hoor, julle kan maar gaan lees wat sê die woord. En as ek hom gevind het, dan sê ek nie, hallo jy's nog in die sak nie. Ek haal hom uit. En ek raak 'n dader van daai R200 en ek gaan gooi petrol in my kar, want my kar wil nie meer ry nie, want hy het nie petrol in sy tank nie. En die kar sê, okay, en ek start weer, want ek het weer petrol gekry om te kan ry. Is u by my vanmôre, my broer, my suster? Moenie sonder autoriteit staan terwyl Jesus Christus klaar gekom het 2000 jaar gelede vir jou autoriteit op die kruis van Golgotha gegee het, autoriteit gegee deur opgestaan en die dood te oorwin en oor jou 'n oorwinning uit te spreek toe jy tot wedergeboorte kom, maar jy vat nie die R200 en gooi die petrol in. O, jy's nog daar. O, okay. Ek gaan gou vir u bid. Is dit alright? Kan ek vir u bid? Hoor gou hierdie gebed wat ek vir u bid. Here, help dat voor u terugkom om ons te kom haal. Daar 'n klomp van u kinders sal opstaan en die autoriteit, die R200 in hulle lewenssakke sal uithaal. En gebruik wat reeds aan hulle behoort deur die wedergeboorte in Jesus Christus ons Here. As u hierdie gebed gaan doen wat ek nou vir u bid, sê u gaan groot oorwinning wees. Halleluja. Nee, asseblief my broer, my suster. Wees my Here genadig. Autoriteit van die kinders van die Here word meestal, en ek sê vir die een al langs jou, hy gaan vir ons nou wys waar om dit te kry. Sê gou, ek moet julle wakker hou. Hy gaan nou vir ons wys waar om dit te kry. Nou wil ek vir u huiswerk gee, is dit reg so? Wie hou van huiswerk? Ek wil hê u moet net vir my 3 hoofstukke in die Bybel gaan lees die week. Sal u dit doen? Dit kan u maksimum 'n halfuur vat. Dit kan u 3 ure vat. As u dit gaan lees en vra dat die Heilige Gees met u werk daaroor, kan dit dalk baie langer vir u vat. Maar as jy dit net wil lees dit maar so lank, en ek bid dat die Here jou gryp terwyl jy dit wil aframmel en gou lees. Is dit reg so? Het ons 'n ooreenkoms? Julle gaan lees dit net en ek bid dat die Here julle gryp terwyl julle dit lees. Is dit reg so? Okay. So daar's 3 hoofstukke en dit is in Efesiërs wat ek wil hê. Efesiërs 1, Efesiërs 2 en Efesiërs 3 wat ek wil hê u moet lees. Okay. So daar's ons nou klaar met ons huiswerk. Lukas 17 vers 21, jy's nie daar nie. Sê ek maar net vir u, die Here sê die koninkryk van die hemele is
binne in julle. So gaan lees daai woord met dit dat u weet, God bly hier binne my deur sy gees. So wanneer ek daardie 3 hoofstukke gaan lees, wie gaan dit aan jou openbaar? Die Heilige Gees. OK. Goed, nou moet ons vinnig, anders gaan ek weer langer preek as wat ek gesê het. Ek wil vanmôre een gebed aan u leer. En ek gaan net nou stil staan dat u dit saam met my gaan lees en leer. En die gebed is in Efesiërs 1 vers 16 tot 20. Hierdie gebed is van toepassing op ons, omdat ons deur die Heilige Gees vir ons gebid word. Efesiërs 1 vers 17. Jy kan vir my net eers 17 gooi. Ek gaan nou die ander, terwyl ons die gebed doen, kan jy vir my die ander gooi. OK. Hier's 'n klein stukkie gebed wat u hier kan bid, wat u hele lewe kan verander. OK. Kyk gou saam met my. Dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle, sê bietjie saam met my, aan my, die Gees van wysheid en openbaring in kennis. So dis wysheid, nie openbaring nie, openbaring in kennis. OK, so ek moet wysheid en openbaring in kennis hê, daar's baie kennis. Maar ek moet openbaring in kennis hê van die Godheid af. OK. Dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan my die Gees van wysheid en openbaring in kennis van wie mag gee? Van Jesus. OK, so wat moet gebeur in my lewe? Die woord, wanneer ek die woord Efesiërs 1 en 2 en 3 gaan begin lees, gaan die Heilige Gees begin om vir jou die gees van wysheid en openbaring van kennis van wie te gee. Sommige van die wêreld, van Jesus Christus te gee. OK, so wanneer julle hierdie goed gaan begin bid en julle gaan sien wat gaan gebeur, hoe gaan jy openbarings van die Here begin doen en kry, prys sy wonderbare en sy heilige naam. Wat 'n geestelike ontdekking sal ons maak as ons net eers dit kan begin bid. As ons dit eers kry van die Vader se wil, dink hoe gaan ons groei in God se woord. Jy sal dit nie deur verstaan deur jou kennis, jou verstand te gebruik nie, maar jy gaan dit verstaan deur openbaring van die Heilige Gees. OK. So my verstand gaan dit nie aan my openbaar nie, die Heilige Gees gaan dit aan my openbaar. Mense vra altyd vir my, het jy al mense hoor sê, pastoor, ek bid, maar ek bid teen die plafon vas. Ja, ons het 'n heilige kerk hier. Is daar mense wat voel hulle bid, maar hulle gebede word nie verhoor nie? OK, hier's nog 'n klomp wat dit nie, al hulle gebede word verhoor. Wonderlik. OK, ek is baie dankbaar vir julle. Dan het julle seker die openbaring van die kennis en die wysheid van Jesus Christus ten volle in julle lewe klaar werksaam. Prys die Here daarvoor. Halleluja. Maar ek wil vir julle sê, wanneer jy bid en jy gebede word nie verhoor nie, dan is dit gebede wat jy net self bid. Maar wanneer jy begin om die openbaring kennis van God te bid en die wysheid van God te begin bid, dan begin jy die wil van die Heilige Gees te bid, die wil van die Vader te bid. En wanneer jy die wil van die Vader bid, dan begin God deur jou bid. Is jy by my? So ons gaan net nou, ons gaan daai gebed nou bid, want ek is amper klaar. Ons bid so lank vir mense en niks gebeur nie, omdat ons nie van 'n plek van autoriteit bid nie. Ons bid nie met die geld in ons sak, daai geld wat ergens in daardie baadjie weg. Ons bid nie van daardie autoriteit af nie. Nou wil ek vir julle sê, begin woord met krag van die Heilige Gees bid en die Vader se wil word geopenbaar in my. In Romeine 8 vers 26 en 27 kan jy nou net vir my daar gee. Kyk gou mooi wat ek nou hier sê hy nou daar. OK. En net so kom ook die Gees, sê die Gees. Ons swakhede te help, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie. Is dit meeste van die kerk? Verseker is dit, dis baie keer ek ook. Moenie dink ek staan nie en ek dink ek's heilig, o Here, in my gebede werk alles nie. Maar dis wat ek vanmôre met u praat.
die swakhede te help, want ons weet nie reg wat om te bid nie. Here, asseblief my Vader, kom vanmôre, dat ek die grootheid van God in Jesus Christus, deur die kennis, openbaring van kennis en wysheid kan sien, en dat ek kan sien in wat se autoriteit ek bid, sodat God se Heilige Gees deur my bid, en die wil van die Vader begin spreek oor mense se lewens. Kan ek vir u gou iets sê? Mense wat jy 30 jaar voor gebid het, nê, en dit niks geantwoord het nie, kan geantwoord word wanneer jy hierdie gebed so begin bid. In 'n oomblik, sê bietjie in 'n oomblik. As ek die wil van God begin bid, in 'n oomblik, in a moment, change die Here die hele scenario, want ek het daai R200 uit die sak gehaal, en ek het petrol ingegooi, ek het gebruik die autoriteit van die kar, en hy begin te beweeg. Prys die naam van die Here. Ek dink dit is te moeilik om te verstaan nie, of is dit moeilik? OK, en net so kom ook die Gees ons swakhede te help, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. En hy wat die harte deursoek, weet wat die bedoeling van die Gees is. So as die Gees vir my bid, dan weet die wil van die Vader, hy weet presies wat die Gees sê. Sien by my, omdat hy ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree. Nou wil ek vir u iets sê, begin te bid vir die mense wat u voorbid, wat u al jare voorbid, en begin die woord vir hulle bid. OK, en ons gaan dit nou gou leer, is dit reg so? Gaan u saam met my 'n gebed leer? Ek wil hê gou manne moet gou saam met my, ek dink 2 of 3 manne, 3 manne gou. Help my, kom George. Nee, ek gaan nie vir julle iets gee om te doen nie. Julle hoef nie te worry, ek gaan julle laat bid nie. Ek wil hê julle moet net vir my doen, gee vir my eers een vir elke gesin. En dan nog, ek soek nog een. Nog. Dan gaan nie nog iemand vir my daar agter gaan uitloop. Luister gou hier terwyl julle dit in julle hand hou. Moenie nou lees nie. Ons sê, jy moet weet waarvan af u praat. OK, kom ons kyk gou. There was a soldier sitting outside the White House, and he was crying. And a little boy saw him, and he walked up to him, and he said, "What's wrong?" And the soldier said, "You know, I came to see the president, but I can't get in." And the boy looked at him and said, "Yeah, it's hard to see the president, but come on." And he grabbed his hand. The soldier stood up, and they walked past the guardhouse, and nobody said anything to him. And they walked through the White House lawn, and nobody stopped them. And they walked into the foyer of the White House. Nobody said anything. And they walked into the office up to President Lincoln, and the boy said, "Dad, this man would like to talk to you. Do you realize that no matter what you need, Jesus will take you by the hand and walk you up to the throne of grace and say, 'Father, this person needs your help. They need to talk to you.' This is why prayer should be the first thing on your agenda every day. Prayer is our first response, not our last resort. Why? Because the Son of God made a way. Prayer was purchased at a price. It's not a luxury, it's a necessity in the life of faith." Wow. OK, is julle nou opgecharge? Want ek kry julle nie opgecharge nie, hy sê julle seker opgecharge kry. OK, kom ons maak vir mekaar 'n bietjie wakker vanmôre. Is dit reg so? OK, staan gou saam met my. Kan almal lees? Is daar genoeg gewees? Was daar genoeg? Het almal so 'n dingetjie wat hulle ten minste saam met iemand kan lees of alleen kan lees? Is dit reg so? OK. OK, kom ons leer hom net gou eers. Kom ons leer hom gou eers. As ek so 'n minuut vir julle gee, sal julle hom uit julle kop uit kan lees. OK, ek spot net. Ek bid o God, ek het waar dit staan julle of so het ek gesê ek of
my of so. Alright, is dit reg so? Want onthou, hierdie is 'n persoonlike gebed wat ek wil hê u moet leer. Goed. Ek bid o God van ons Here Jesus Christus, Vader van die heerlikheid, dat u aan my die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom, Jesus, mag gee. Nou, verligte oë van my verstand, sodat ek kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van sy heerlikheid, van sy erfdeel onder die heiliges is. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is, vir my wat glo na die werking van sy krag, van sy sterkte wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het, en hom laat sit het aan die regterhand in die hemele. Ok, nou wil ek gooi gou vir my dit woord daar. Kom lees gou saam met my die woord. Kyk net dat dit wat ek daar vir julle het, al wat daar verander het is my, dit maak dit net persoonlik. Ok, so kyk gou daar. Hou ek ook nie op om vir julle te dank as ek aan julle in my gebede dink nie. Dit moet jy dadelik doen. Jy moet sê, ek gaan nie ophou om vir hulle wat my nodig het te bid in my gebede nie, nee. So, dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle, wat sê hy daar by jou ding? Aan my, die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee. Ok, verligte oë van, wil u dit persoonlik vat? Nou, u moet dit nou hierdie week gaan oefen, he. Kan ek vir u gou iets sê? As u hierdie gebed nie net uit die kop uit leer, omdat dit 'n ritueel word, soos wat ons met die Onse Vader gemaak het, wat eintlik 'n kragtige gebed is nie, gaan die Here u hele lewe omraai. Verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir my wat glo na die werking van die krag van sy sterkte. Wat hy gewerk het in Christus toe hy hom uit die dode opgewek het, so waar het hierdie autoriteit vandaan gekom wat ek nou vir u gee vanmôre? Ek gee dit nie vir u nie, Jesus gee dit, maar hy het vir my gesê om dit vir u te gee. Is dit reg so? Wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan die regterkant in die regterhand in die hemele. So van waaraf is ons autoriteit? Vanaf Jesus Christus, deur die Heilige Gees in ons lewe wat in ons harte bly, en dit kom uit by die krag en die wil van die Vader. Halleluja! Ok. Is dit klaar? Daar sê, klaar. Ok, dit is kort gebed, nee. Ok, kom ons bid dit saam. Ek bid, kom ons sê, ek bid, o God van ons Here Jesus Christus, Vader van die heerlikheid, dat u aan my die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom, Jesus, mag gee. Verligte oë van my verstand, sodat ek kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van sy heerlikheid, van sy erfdeel onder die heiliges, en wat die uitnemende grootheid van sy krag is, vir my wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het, en hom laat sit het, aan sy regterhand in die hemele, prys sy wonderbare naam, halleluja. Laat hierdie gebed, ek bid vir u, steek die hande op, laat hierdie gebed, Here, in ons harte vars word, Here. Dat hierdie gebed 'n opgewondenheid in my stilte tyd met die Here sal veroorsaak. Dat hy elke keer wanneer ek gaan bid, ek hierdie gebed sal bid, maar dat ek nie net sommer woorde sal wees wat niks beteken nie, maar dat dit woorde uit my hart uit sal wees, wat die wil van die Vader bid, deur die Heilige Gees binne in my, en dat God verheerlik word in elke gebed, wat ek gaan maak vir ander mense, en ook vir my eie huis en myself. Prys u wonderbare naam, doen 'n groot wonderwerk in u mense se lewens, in Jesus naam. En die kerk van die Here sê, amen, amen. Halleluja. U kan vir 'n oomblik sit. Jesus.
Heilige Gees, begin deur u kinders in hierdie week werk, soos nog nooit tevore nie, en dat Jesus verheerlik word deur die kinders van hom wat hier sit, vanmôre in Jesus se kosbare naam. En ons sê almal amen. Halleluja, halleluja. Ons voorsangers kan vorentoe kom, ons gaan die Here se naam groot maak, ons gaan hom eer vir 'n laaste keer, en dan gaan ons vandag. Is dit nie 'n kort preek nie? Kyk, kom julle, kom ons gaan die Here se naam groot maak en hom eer, halleluja. Loof sy wonderbare naam. Is dan nog? Okay. As daar mense is wat nie 'n gebed gekry het nie, daar is nog 'n paar oor, hoor. Hier is nog 'n paar, en as jy in die familie ene het, dan kan u miskien net afskrifte maak, is dit reg so? En dan begin u dit bid. Sal u vir my so bietjie sê as u dit begin bid het? Asseblief julle, sal julle vir my sê julle dit begin bid? Okay, dankie my suster. Alright, kom ons los. Enige. Staan saam met ons. Van die
Daar sê, ekskuus tog. Ek wil hê dat u sal saam met haar bid en ek wil hê jy moet dit inbevestig in die gemeente se lewens vanmôre. Die openbaring van die kennis en die wysheid van Jesus Christus in elkeen se lewens. In Efesiërs 1, 2 en 3. Okay, die Here gaan dit doen in die lewe, doen dit net. Here, ons bid vir oggend, Here, kom ons almal na U toe, Here, en ons bid vir die openbaring en die wysheid en die kennis van God met elke gebed, Here, dat ons sal besef, Here, die krag wat Jesus uit die dood uit opgewerk het, is binne in ons, Here, dat ons met krag en autoriteit sal bid, Here, dat ons nie liewe Jesus gebedjies sal bid nie, Here, maar dat ons na U toe sal kom in die waarheid, Here, want gebed, Here, is 'n saak, Here, wat U vir ons gee, en dit is 'n saak tussen my en U, en tussen U en ons, Here, en daarom kom ons vanoggend, U ken elkeen van ons gebedslewens, Here, laat ons bid, soos U wil hê ons moet bid, in die naam van Jesus, amen. Halleluja. Sê vir die een langs jou, moenie ophou bid nie. Halleluja. Loof die naam van die Here. Gaan in die vrede van die Here. Die Here seën vir u. Hy is Vader, Om aanbid te word, U is Vader.